Ons is al seker 10 jaar plus by Farm Costing Solutions en gebruik het al by die seerisplase geruimentheid. Dit is deesdae as arbeid by verre ons grootste uitgawe en ons moet dit op die beste moontlike manier bestuur. Ek dink stelsels in die verlede was nie belangrik vir landbou gewees nie. Jy kon redelik alles agterop 'n sigaretboksie opsom. Deesdae is dit 'n besigheid in totaliteit. So kostebestuur raak al hoe meer belangrik. Ook met watse tipe produkte jy boer raak belangrik. So om dit terug te kan vat na per blok, per cultivar vlak toe, het jy sisteme soos Farm Costing Solutions nodig om uit te wys dat is dit nog winsgewend om met sekere kommoditeite sekere cultivars te boer. So op die einde van die dag gaan kyk jy na die totale koste investering per blok, per cultivar, per kommoditeit om te bepaal wat is die mees winsgewende produk om mee voor te gaan. So ek dink verseker is dit, omdat arbeid die grootste koste by ver is, is dit verseker ook die belangrikste komponent wat in ag geneem moet word as jy na die koste ketting kyk vorentoe. So ons is ook op die crest die volledige payroll-systeem wat integreer met Farm Costing Solutions en ook hulle farm management solution waar al ons spuitstowwe ensovoorts op gebeur. So om die totale koste per blok te kan kry, het jy ongelukkige sisteem nodig wat alles wat in daai blok gebeur in ag kan neem, al die kostes wat daar en dit is wat ons kry tans by Farm Costing Solutions. Ons is verseker baie gelukkig. Kan jy vir my al die pryse van verlede jaar se wintersnoeie bymekaar kry, elke blok se pryse? Jy sê enige tyd Dawid, ek kan dit alles kry en ek het net 'n verslagjie uit FCS het getrek. Ek het net die jaargetal gaan filter en die aktiwiteit gaan filter en dit het elke blok het dit vir my gegee, elke boordnommer se inligting het dit vir my gegee, dit het die prys gegee, dit het vir my gesê hoeveel persone het gewerk in daardie blok, hoeveel het dit vir ons gekos, daai groot bedrag van die koste, hoeveel het dit vir ons gekos in die boord, al daai inligting en daar wat kon dit alles insit in sy maandbeplanning.